het julle julle versies geleer. Ek het 'n slim plan gemaak dat ons dit makliker kan onthou. Kyk, hierdie lekker cupcakes het elkeen 'n woordjie in. En nou as ons die cupcake wil eet, dan moet ons die woordjie sê. So ons gaan die hele vers kan onthou. Maar iets is missing. Ja, ek het iets vergeet. Wat kan dit wees? Die kersies. Ai, waar's my kop? Ek gaan dit gou-gou haal. Jo, kyk al die lekker cupcakes, maat. Jene, ek wonder of dit net aan die jaars harde werk is. Hulle is eers mooi gekstukkie. Ek wonder of sy se pa gee sy pa 'n bietjie help om dit mooier te maak. Kom ek skryf dit so 'n bietjie. Ooh, lekker troewe. Wit. Kom sien wit kom uit. Wit was nie meer in die boek nie. En ek as ek nie meer so lus vir 'n cupcake. Ek dink eers dan Johanna gaan agterkom as enetjie weg is. Ek gaan net enetjie eet. Ja, ek het mooi daaroor gedink. Ek gaan enetjie eet. Die witte tassie. Ooh, dit is lekker, julle. Nakkie, dan Johanna, hallo. Wat maak jy? Nie veel nie, wat maak tannie? Wel, ek het hierdie cupcakes vir ons kom neersit en ek het net gou 'n paar kersies gaan haal, maar nou sien ek my cupcakes is deurmekaar. Ek het hulle mooi gerangskik in die regte volgorde. Baie dankie, Nakkie, maar jy moes hulle nie geëet het nie. Maats, kan jy dit glo? Nakkie, jou hele gesig is vol room. Dit proe eintlik baie lekker. Ek weet, ek het hulle gemaak. Ai. Ek kon net nie hou nie van daardie. Ai, Nakkie, maar ons moet die maatjies leer oor die Heilige Gees en ons sou hierdie versie gebruik het en nou is die versie te mekaar. Ons kan hulle gou weer weghaal. Skit, want ek ken my versie. O, jy ken hom, né? Ja. OK, maar is gou maar kom ons dan skik hom mooi. Goed. 1 + 3 = 6 6 × 5 = 19 Mhm. Julle het die oepsie. Die Tos ietsie weg. Tos ietsie weg. Nakkie, waar is die ander woordjies? Ek weet nie. Nakkie, ons moet dit soek want hoe gaan ons vir die maat die vers leer as ons nie die woordjies het nie? Tannie Johanna moet gou 'n nuwe een gaan bring. Ek kan nie, Nakkie, dis lockdown. Ai. OK, ek het eenetjie. Wat se een het jy daar in jou hand? Dit is Gees. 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 Dis great, Nakkie. Gees. Dalk was dit die persoon wat dit kom herrangskik. Ja daar. Ai. Julle het die gees wat in julle woon van God ontvang. Mooi Nakkie, maar wat se gees is dit? Is dit nou net wat ons die hele week van leef? Ja Nakkie, en wat noem ons daai gees? Die Heilige Gees. Presies Nakkie, waar is heilig? Die woord. Die poortjie is weg Nakkie. Jammer. Ai, Maats. Ek dink jy het hom geëet, Nakkie. Ja. Hy's binne in jou. Dis self nodig. Maats, maar dis eintlik wat ons geleer het, né? Nee. Ja, dit is. Ja. Die Heilige Gees moet in ons wees. Die Heilige Gees moet in ons wees. Ai, Nakkie, jou blaps het nou eintlik gemaak dat ons vir die maatjies weer ietsie kon leer. Ek hoop hulle het dit onthou sonder die woord. Ek weet nie, kom ons kyk. Gaan ons dit een keer saam met hulle doen? Ons weet dit vir hulle. Ja. Okay, maar Maats, jy moet nou onthou daar moet Heilige Gees staan. Kom ons lees dit vir hulle dan, Johan. OK, kom. 1 Korintiërs 6:19 sê: "Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang." Mooi! Great. Nakkie, jy het goed gedoen. Al het jy my cupcakes geëet, so ek dink ons moet dit nog een keer vir die maatjies leer. Kom ons doen dit. Kyk, nog een keer. 1 Korintiërs 6
Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang. Briljant. Maat, nou kan julle by die huis julle versie vir mamma en pappa opsê. Blaas dit nou in die Bybel en dan lees julle dit vir hulle. En dalk wil hulle vir julle ook 'n lekker kap kyk of bietjie hot chocolate gee om dit mee te vier. Ooh, gaan lekker wees. Ja, want ons hou ons partytjie. Baie. Tansy.